Goeienaand allemaal. Hartelijk welkom vanavond hierso, allemaal wat op internet inskakel. Het is lekker om allemaal te zien en mijn gebed is dat die Heere ons ook vanavond weer hier in ons skriflesing en al wat ons doen, dat hy dit sal seën en dat ons met die oop gemoed vanavond hierso sit om ontvankelijk te wees vir dit wat die Heere vir ons wil leer ook. Ons gaan vanavond weer twee collectes heen, die een, as ons nou onder die eredienst opneem, is vir die diakonale kas, en dan as ons uitstap vir Crossroads, die ons buurgemeente, net hieronder. Ons herinner ook net, die wat ook nie volgende die was nie, die wat gemeentekamp toe wil gaan, skryf asseblief jou naam daar op die lys in die voorportaal. Is daar een lys en ons moedig jy aan, om het asseblief by te woon. Ons het vanoggend baie daarover, of iets daarover gesê. Dit sal baie lekker wees om jou daar te sien. Kom ons bid saam, dan gaan ek daarna die seën van die Here uitspreek. Ons Vader wat woon in die hemel. Het is vir ons as u kinders so lekker om vanavond weer by mekaar te wees. Om een te wees in Jesus Christus en saam te wees so op een gereelde basis en saam te hoor wat het is wat u vir ons sê en leer. Maak ons hart warm. Daar is niemand soos u nie. Heere, en dalk sê ons hierdie dinge al vir soveel jare, omdat het iets is wat ons met die kop dink. Maar Vader, wil u ook vanavond, as ons uit die woord lees, en as ons hoor wat het is, wat u vir ons ook in die preek sê, dat het ook een hartsaak sal word. Iets, nie net iets wat ons dink oor u nie, maar iets wat ons weet oor u, en wat ons vastgloe oor u. Daarom bid ons vanavond dat hy dit wat in ons gedagtes is, sal stilmaak, ons sal instel op dit wat ons ook vanavond hier so saam gaan doen, as ons so by mekaar is rondom hy woord. Ons vraag dit in afhankelijkheid en ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Lieve gemeente, ons hulp kom van die Heere wat die hemel en aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons het twee liedere wat ons vanavond gaan saamsing, is lied 191 vers 1, 2 en 3 en dan lied 214 vers 1, 2 en 3. Kom ons sing dit saam, ons gaan opstaan, dit is een geleentheid vir lofprysing waar ons die Here se naam groot maak en daarna kan ons gaan sit vir die skriflesing.
en U ons Vader noem. En dis juist een gedeelte uit die Bybel wat ons vanavond gaan kyk na die onse Vader en spesifiek ons benadering tot onse Vader. En dit gaan deel maak wat waarmee ons vanavond begin met een reeks oor gebed. En dit is nie een reeks oor hoe moet jy bid of wanneer moet jy bid en die klas van dinge nie. Maar ons gaan in hierdie reeks van nou af in die aande, wanneer ek preek, dan gaan ons bietjie kyk na verskillende gebede in die Bybel. Soos bijvoorbeeld die gebed van Jabes, Jesus Christus' gebed, Paulus' gebed, David's gebed, daar is so baie gebede in die Bybel. Ons gaan kyk na die context van die gebed, ons moet kyk wat sê die gebed, en natuurlijk, hoe pas ons dit toe op ons eie leven. Nou, as ons begin met gebed, natuurlijk moet ons ook die basis van gebed neerle. En ons het so paar jaar terug, het ons ook die basis van gebed neergesit, dus denk ek hier in 2014 rond. En het gaan nou oor dat, wanneer ons bid, gaan het oor die manier, die ingesteldheid, hoe jy God nader. En ons gaan juist vanavond weer daarna kyk, as ons saam lees, uit Matteus 6 vers 5 tot 15. En die vraag vanavond is jy een hierder of een kind? En alles wat ons vanavond gaan oorpreek, gaan daarop wys. So kom ons lees Matteus 6 vanavond saam, vanaf vers 5 tot 15. Maar ons gaan ons skriflesing onderbreek, want Jesus Christus leer ons die modelgebed, die onse Vader. Maar ons gaan dit nie lees nie, ons gaan dit sing in die vorm van die onse Vader, skrifruiming 10:2. So wanneer ek klaar is met vers 8, en hy sê, so moet julle bid, dan gaan ons self hierdie gebed vanavond bid, deur te sing. En dan gaan ons na die prediking luister. Verder, sê Jesus Christus, as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid, sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborgen is, sal jou beloon. Wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. So moet julle bid. Vers 14 sê, as julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle
nie julle oortredings vergewe nie. Nou, uit daarvan die saak, ons fokusgedeelte vanavond is vers 7 tot 9. Wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. So moet julle bid. Ons Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Nou, liewe gemeente, gebed is nogal 'n baie universele ding. Baie mense van baie verskillende gelowe bid. As jy gaan kyk na navorsing en na opnames, dan sal jy vind dat baie mense bid en dis eintlik verbasend om te sien hoe baie mense bid. Nou, daar's baie maniere om te bid en Christus wys vir ons in hierdie gedeelte dat daar basies twee maniere is om te bid of twee maniere hoe ons na God toe kan gaan. In die eerste plek is daar die heiden manier, die godsdienstige manier kan ons sê, of die gelowige manier. Die wat bid, ons Vader. Nou as jy aan die woord heiden dink wat hier binne gebruik word, dan dink ons gewoonlik aan mense wat nie gelowige mense is nie, wat God nie herken nie. Maar wanneer Jesus hierso praat van mense wat bid, dan is dit mense wat met 'n verkeerde benadering na God toe gaan. Mense wat baie bid, dalk baie meer as wat ek en jy bid. So ons kan sê daar's definitiewe twee skeidings waarvan hier gepraat word. Jy die godsdienstige manier en as ons praat van godsdienstige manier, want binne ons volksmond sê ons mos ons is godsdienstig, maar in hierdie konteks gebruik ons godsdienstig as mense wat sekere goeders moet doen om gered te word. Mense wat sekere goeders moet doen om te sê, maar ek moet dit doen om in regte verhouding met God te wees. Of hierdie mense wat bid, ons Vader. Nou die vraag is hoe bid 'n heiden? Hoe bid mense wat godsdienstig is dan? En dis mense, sê vers 7 vir ons, dis mense wat regtig waar baie woorde gebruik. Nee, die Engelse sê, they bubble. Mense wat dink, omdat ons baie woorde gebruik, of omdat ons woorde herhaal, oor en oor en oor, sal God my gebed verhoor. Nou was dit so, dat as vers 7 verwys ook na mense van die nasies rondom ons, dan was dit so dat die mense wat ook nie in God gegroei het nie, wat ook gebid het tot hulle gode, baie keer chance gehad het, of sekere woorde herhaal het nie, of baie woorde gebruik het, gedink hoe meer hulle kan bid, hoe meer hulle kan vra, sal hulle gebede verhoor word. So kom ons kyk vanoggend na die basis, net die basis van gebed. En die vraag wat jy vir jouself moet afvra vanaand, is, waarom word my gebed verhoor? Waarom word my gebed verhoor? Want Christus sê, daar is twee verskillende maniere om God te kan benader. Heidene dink, hulle word verhoor oor 'n sekere rede en Christene word verhoor oor 'n ander rede. En kom ons kyk na hierdie twee redes en dis 'n baie praktiese voorbeelde wat ons vanaand gaan gebruik. Daar is twee verskillende maniere hoe jy met God in 'n verhouding kan wees of na God toe kan gaan en dit is ook hoe ons as mense met mekaar is. Jy kan of in 'n besigheidsverhouding met iemand staan of jy kan in 'n familieverhouding met iemand staan. Kom ons kyk bietjie hoe lyk dit as jy in 'n besigheidsverhouding met iemand staan. Die basis daar is, ek het iets vir jou en in ruil daarvoor het jy iets vir my. Wanneer ek presteer, dan presteer jy vir my. Dis die basis van hierdie verhouding. Gaan oor prestasie, dit gaan oor wat ek vir jou het. Maar 'n familieverhouding is iets heeltemal anders. Daarso gaan dit oor wat ek vir jou is, nee, dit gaan oor 'n sekere en bepaalde verbintenis. En kom ons vat hierdie twee voorbeelde en ons gebruik of hierdie twee maniere om God te benader en ons pak dit uit binne in 'n voorbeeld wat ons baie goed ken, almal van ons. Daar's basies twee maniere en daar seker meer hoe jy in 'n huis kan bly. Opsie 1 is jy kan iemand se huis huur. Reg? Nou as jy iemand se huis huur of jy kan in 'n huis bly as 'n kind in jou pa se huis.
Dis die twee uiterstes van die spectrum, kan ons sê. So hoe lyk dit wanneer iemand binnen een besigheidsverhouding een huurder is in iemand se huis? Jy kan een baie goeie verhouding met een huiseienaar hê, maar daar is voorwaardes. En die voorwaardes is, solank jy my eiendom oppas, kan jy hier bly. Solank jy aanhou betaal, kan jy hier bly. En daar is sekere reëls wat jy moet nakom. Nee, daar is sekere goed wat jy binnen 'n kontrak neerskryf. En dit is, ek sal die plek self in stand hou, of ek mag diere aanhou, of jy mag rook of nie rook nie. Of jy kan die swembad gebruik, of jy mag nie die swembad gebruik nie. Of die swembad is jou verantwoordelikheid as jy hom gebruik nie. So dit gaan oor, binnen 'n besigheidsverhouding, gaan dit oor wat ek gee en wat ek neem. Dit gaan oor, as jy presteer, word jy aanvaar. Nou die tweede manier hoe ons God kan benader en ons nou by gebed uitkom, of hoe dit aansluit by gebed, is jy kan as 'n kind in 'n ouer se huis bly. En dan is die prentjie heel omgedraai. Jy is aanvaar. En jy het verblyfreg op grond van jou verbintenis met jou pa. En daarom doen jy sekere take of doen jy sekere gunsties en neem ons almal deel aan ons huishouding om dit in stand te hou. Kan jy sien, verstaan jy die twee verskillende maniere van om God, of van om mense te benader. En hierso gaan dit oor, dat op dieselfde manier as wat ons in 'n huurkontrak sit, binnen 'n besigheidsverhouding, of wat ons in 'n familieverhouding sit as kind, dis dieselfde twee maniere of beginsels hoe ons God kan benader. Kom ons kyk hoe lyk dit as jy God benader op die grondslag van besigheid. En as ek dit mag sê, 'n tipe toets vir skynheilige mense of vir godsdienstige mense wat dink hulle het 'n verhouding met God. Jy kan dit al 'n bietjie meet. Hoe lyk dit as jy in 'n besigheidsverhouding met God staan? Wel, in die eerste plek sê dit jou woorde of gebede sal leeg wees. Of het sal baie wees. Kyk na vers 7. Hulle gebruik 'n stortvloed van woorde. Of hulle gebruik baie woorde. Nou as jy gaan kyk wat die woorde beteken, dan beteken die een woord dat jou woorde is leeg. Nee, daar gaan niks aan nie. Dit is maar net 'n gepraatery. En die ander een beteken gretig, hoor mooi, of begeerig, bang. Hoe kan jy weet of jy hierin val? Die vraag is, wat gebeur as jou gebed nie beantwoord word? Is jy koud, benoud, kwaad? Hoekom sê ons so? As jou gebede nie verhoor word nie, dan reken die huurders, nie, die wat op 'n godsdienstige manier, op 'n besigheidstransaksie in 'n verhouding met God is, hulle sou sê, maar ek betaal die huur. Ek pas alles op, ek doen alles reg, en ek word nie geantwoord nie, of ek kry nie, en daarom is ek benoud, of kwaad, of hoekom moet ek deur hierdie beproeving gaan, as ek alles nakom, wat ek moet nakom, om in 'n verhouding met u te wees. Of die ander kant, sê jy sê, maar, ja, weet jy wat, ja, dit is so, ek het nie die huur betaal nie, ek het nie die plek opgepas nie, ek het nie die reëls nagekom nie, en daarom is ek skuldig voor God, en dis dalk hoekom hy nie my gebed beantwoord. As dinge verkeerd gaan in jou lewe, nee, en jy bid, dan kan jy of kwaad word, want ek was 'n goeie persoon, ek doen dan alles reg, ek betaal hier, of jy kan skuldig voel. Dink maar, ek stel te leer, ek betaal nie hier nie, ek kom nie die kontrak na nie. Weet jy wat? In albei gevalle wys dit dat jy 'n huurder is, en nie 'n kind nie. In albei gevalle wys dit dat jy op 'n fundamentele vlak, dat jy verhouding met God 'n tipe besigheidstransaksie is, of op besigheidsterme is. Jy het jou verpligtinge en God het sy verpligtinge. Hoe lyk dit? Hoe lyk jy uitnodiging? Uitnodiging lyk so. 'N godsdienstige mens sê, God, kom in my lewe in. Wees my huiseienaar. Ek sal my kant bring en dan moet u kant bring. Maar Christen, nee, 'n gelowige, 'n kind aan die ander kant sê, God, kom in my lewe in en wees my vader.
Ek is nie waardig om in die huis in te kom nie. Maar Jesus Christus, hy het die lewe gelei wat ek moes lei. Nee, hy het die dood gesterf wat ek moes sterf. En as gevolg van wat hy gedoen het, wees my vader. Dis twee verskillende maniere wat ons nie vanaand hierso oor kan strei nie. En die manier jy kan weet wie jy is, kyk na jou gebedslewe. As jy die enwese woorde leeg is, daar is nie een volheid nie, daar is nie een opgewondenheid nie, daar is nie admiratie vir God nie, daar is nie vreugde nie. Koud, onpersoonlik, jy doen dit net omdat jy dit moet doen, of is dit baie, jy dink jy wat jy sê nie, herhaal jou woorde, val oor, babbel, of voel jy, ek bring nie my kant nie. Daarom moet ek 'n lelike persoon wees, want God antwoord nie my gebede nie. Is jy 'n hierder of 'n kind? Nou, wat baie interessant is, as jy na vers 9 gaan kyk van die Onse Vader, dan begin Christus die gebed met ons Vader. Nee, hy begin het nie met ons koning nie, alhoewel hy ons koning is, of met ons Skepper nie, alhoewel hy ons Skepper is nie. Hoekom begin hy dit met ons Vader? Nou is dit ook so dat as ons hierdie terme gebruik, dat baie van u sit al hierso met disfunksionele verhoudings binne in jou familie. Want nie almal van ons het altyd baie mooi verhoudings nie. Jy het dalk met jou broer of suster sit jy vas of jy en jou pa kom nie lekker oor die weg nie. Maar steeds het jy 'n verbintenis met jou pa of familie. Al jaag hulle baie keer aan. Dit soms is familie se optrede so erg dat as hulle enigiets anders as familie was, sou jy hulle niks met hulle uit te waai wou hê nie. Maar daar is 'n verbintenis, net daar's iets van 'n familie. Want daai persoon is steeds my ma. Weet jy wat, hy is steeds my pa. Jesus sê, begin jou gebed met ons Vader, want dit sê alles oor jou verhouding met God en dit bepaal wie jy is voor God. Sien die punt wat hier oorgebring word, as ons hierdie taal gebruik van ons Vader, is dat Christus bring die punt oor dat ons kinders van God is. En dat ons nie kinders van God was nie, en dat hy ons aangeneem het, en nou is ons kinders van God. En dit kom vir ons baie duidelik deur in Johannes 1 vers 12. Wat sê, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. So wat beteken dit om 'n Christen te wees? Dit beteken dat God jou, as gevolg van wat Jesus Christus gedoen het, aangeneem het. So wanneer jy glo in Jesus Christus, word jy 'n kind van die lewende God. En as jy dit nie verstaan nie, dan verstaan jy nie wat dit beteken om 'n Christen te wees. En dis die wonderlike ding van aanneming, en die Bybel praat toch op baie plekke daarvan. Die wonderlike ding is met aanneming, is dat 'n kind het geen seggenskap, of hy besluit om aangeneem te word of nie. Inteendeel, kinders weet nie eers wat aangaan nie. Nee, aanneming is 'n aksie van die ouers, is 'n aksie in hierdie geval van die vader. En wanneer jy iemand aanneem, dan sê jy dat ek sal vir jou so lief wees, asof jy my eie kind is. Volg. Wat in Johannes 17 vers 23, bid Christus, dat ek in hulle en u in my, so dat hulle volkome een kan wees. So dat die wêreld kan weet, dat u my gestuur het, kyk al laaste woordjie, en hulle lief het, net soos u my lief het. Hy is besig om te bid hierso vir sy disciples, vir sy volgelinge, vir sy kinders. Net soos. Vader, ek vra dat u hulle sal lief hê, dat u die volgelinge van my sal lief hê, net soos u my lief het. Julle, hierdie gedagte maak my nogal opgewonde, nee, want wanneer die Vader ons aanneem, het hy jou net so lief soos hy sy eie seun het. En dit maak ons seuns en dogters van hom, nee. En dis die groot verskil, want die persoon wat 'n besigheidsverhouding het, is die daar is 'n groot verskil tussen die een wat 'n besigheidsverhouding het. Jy moet sekere goeders doen. As jy nie goed doen nie, dan leef jy in vrees, daar's 'n gretigheid, daar's 'n benoudheid, daar's nooit rus by jou nie, want het ek genoeg gedoen? Maar die ander kant, die van 'n familie, nie die van 'n pa en 'n kind, die van 'n familieverhouding, is jy kan rus, want jy behoort, jy is. Jou identiteit lê vas in die Vader.
En in Johannes 3 vers 1 sê dit vir ons ook so mooi. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God. En ons is dit ook. En die wêreld ken ons nie, omdat het hom nie ken nie. So hierdie gedagte van ons Vader, en dit is ons gebed vanavond, ook as ons nou gaan saam bid, is dat die gedagte jou sal deurspoel, dat het jou gees sal deurweek, nie, en dat jy net sal vanavond huis toe gaan met hierdie rus, ek is aangeneem, ek is Godse kind, ek is verbind aan hom soos sy eie seun, hy het my so lief soos sy eie seun. Dit is die type gedagtes wat ons verander. Dit maak dat jy 'n ander uitkyk het op God. En as jy hierdie uitkyk het, dan verander dit jou gebedslewe. Dit verander jou manier hoe jy bid, nee. Want dan kan jy ook die res van die Onse Vader bid. Want die feit dat jy hom as Vader sien, maak dat jy hom as Vader kan loof. Laat die naam geheilig word. Dit maak dat jy verwagting kan uitsien om by die Vader te wees. Laat die Koninkryk kom. Dit maak dat jy die Vader vertrou. Laat u wil geskied, ook vir die uitkomste in jou lewe. Daar kan nie, gee ons vandag ons daaglikse brood wees, as ons nie bid ons Vader nie. Hoekom nie? En vat hierdie ding huis toe vanaand. Christus sê, ons moet God aanhoudend pla vir wat ons nodig het. Ja, hy sê, bid skaamteloos nie, moet nie ophou vra nie. En hoekom kan Jesus sê, om skaamteloos aan te hou bid en nie op te hou vra nie? En die rede lê vir ons daar in vers 9, want hy is ons Vader. Ja, hy is koning, ja, hy is skepper, hy is heilig, so heilig dat toe hy vir Moses gesê het, luister, niemand van julle mag in hierdie berg raak nie, anders gaan julle doodgaan, want my heiligheid is so groot. Maar hier is die verskil, dat as gevolg van wat Jesus gedoen het, is ons sy kinders. En hier is die ding, die enigste persoon wat het waag om 3:00 AM 'n koning wakker te maak en te vra vir 'n glas water, is 'n kind. Dit wat onaanvaarbaar en ongewoon sal wees vir enigiemand anders, is aanvaarbaar vir 'n kind. So om God te verstaan as ons Vader, verander alles van hoe jy hom sien en verander alles van wie jy is. Daarom moedig ek jou aan vanaand. Bid, onse Vader. Amen. Kom ons gebruik ook hierdie volgende geleentheid waar ons saam gaan bid tot ons Vader en jy kan net in jou hart saam met my bid. Hemelse Vader, wat 'n voorreg om vanavond net weer herinner te word dat U ons Hemelse Vader is en dat ons U kinders is. En Here, hierdie is 'n boodskap wat ons so baie hoor, maar toch vind ons onsself so baie keer dat ons met voorwaardes en met prestasie by U voorstoep opdaag. Met sekere ultimatums wat ons aan U stel. Here, ons vind onsself gereeld, al word ons gereeld aan herinner, dat ons nog steeds kwaad word partykeer en moedeloos word en bang word as ons sien dat ons gebede nie verhoor word nie. Ons vind onsself nog steeds baie keer dat ons voel maar ek het iets verkeerd gedoen en daarom val my lewe uit mekaar uit. En ja, Heer, ons weet dat ons optrede sekere gevolge het en ons daar het saam met ons, maar om U as Vader te erken en te weet en te verstaan, daai wete dat ons 'n kind is, en daai wete dat U ons net so lief het soos U eie seun het, Vader, dit is die dinge wat ons deurspoel, dit is die dinge wat ons verander. En Heer, daarom kom bid ons vanaand, dat U ken elkie van ons wat hier so sit, U ken elkie van ons wat inluister op die internet, U weet in watter verhouding ons met U staan. U weet die terme en die basis waarop ons U benader. Ten diepste weet U dit. En daarom vra ons dat U Gees ons vanaand die versekering weer sal gee. En dat ons daarin ons rus sal vind, dat ons kinders van U is. En dat ons U kan noem ons Vader.
Here, daar is so baie mense wat u nie ken nie. Daar is so baie mense wat op hierdie aarde van ons lewe en wat in hierdie land van ons lewe wat ander gode aanbid en baie bid. Baie godsdienstig is, baie dinge doen om gered te word. Here, en dan besef ons dat hulle nooit tot rus sal kom nie. En dan besef ons dat ons hier op dieselfde, as ons hier op dieselfde basis hanteer, dat ons ook nie tot rus gaan kom nie. En u sê dat ons kan ons rus vind in u. Op grond van die kindskap, op grond van wat Christus gedoen het. En daarom wil ons as gemeente vanavond net vir u kom sê dankie daarvoor. Dankie dat ons nie 'n keuse het hier nie. Maar dat u ons hanteer as 'n kind, soos u eie. Ons bid hierdie dinge in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, kom ons gee nou ons liefdesgawes vir die diakonie of vir die mense wat dit opneem. En dan sing ons as ons slotpsalm vanaand, Psalm 138 vers 1, 2 en 4, die beruiming van Tosjes.
Gemeente, kom ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jy elkeen wees en bly. Amen.